Daar sê regstreeks hierso van die Standard Bank Klankbank af het ek vir Louis Rooi van Rondebult, stalletjie nommer D26, 24. D24. Leroy van Rondebult. Leroy, vertel ons 'n bietjie Rondebult. Wat doen julle? Watse besigheid is julle? Wat doen julle? Watse dienste bied julle? So ons is 'n konstruksiemaatskappy. Wel, ons vervaardig konstruksiemasjiene, boerderymasjiene en dan mining machines ook. Ons bring 'n groot aantal masjinerie in van forklift, skidsteers, loaders, excavators, alles wat jy benodig in die geel masjienbedryf is wat ons inbring. Doen julle met 'n sekere brand name, as ek 'n Engelse woord mag gebruik, soos Cat of JCB of so 'n besigheid, of bring julle alle brand names in? Ons bring ons eie masjiene in. Dit word ingevoer van China af en dan word dit gebrand as 'n Rondebult. So ons verkoop dit as 'n Rondebult masjien. O, goed, okay. So julle voer in, bemark en versprei dit in Suid-Afrika. As kliënte dan nou, kom ons sê, ou geel toerusting masjiene het wat hulle byvoorbeeld, of tweedehandse, nee, nie ou, maar tweedehandse masjiene het wat hulle nou dalk 'n nuwe een by julle wil koop wat Rondebult is, ruil julle in? Reël julle die finansiering? Hoe werk julle daar? Ja, enige masjien wat 'n kliënt het, kan ons in trade basies. Ons is geakkrediteer met 'n auctioneer house is ook. So ons kan dit vir 'n auction house gee. Hulle gee vir ons 'n losprys en ons betaal dit terug aan die kliënt as 'n deposit toe. Ons doen ook binnehuise versiering 6, 12 en 18 maande. Groter masjiene doen ons tot en met 24 maande. So ja, ons het ons binnehuise finansiering wat ons ook doen. Dis geen banke of enigiets nie, dis self ons wat die kostes dra. O, dit is 'n goeie nuus. En rentekoerse mededingend? Ons het 'n vaste rentekoers van 16%, maar ons kyk altyd waar ons mense kan help, kliënte kan help. Ons kan bietjie afkom partykeer. Alles werk op hoe jou finansiële state lyk. Dan sê Leroy, sê 'n bietjie vir my, hier by julle stalletjie D24 wat julle vandag hierso is, en terwyl julle hier so in die Standard Bank Klankbank is, wil ek dan ook net van die geleentheid gebruik maak om ook vir Rondebult dankie te sê dat julle weer eens betrokke is by die Viva Boere Bemarkingsdag. Dit is ook altyd lekker om met 'n besigheid doen wat altyd weer terugploeg in die gemeenskap waar hulle besigheid ook doen en besigheid vandaan kom. Leroy, hier by julle stalletjie, het julle enige spesiale aanbiedings hierso vandag en wat kan die mense ter wagte wees om te sien daar by julle stalnommer D24? Ja, ons het ons 832 masjienkie, dis 'n 1,5 ton laaigraaf wat 'n quick hitch funksie het, wat byvoorbeeld nou uit 'n bak of ons kan paletvarke opsit, ons kan hooibale opsit, hooibal grab, ons het wood grab en dan het ons daai verskeie een is daar, dan het ons 'n 816 wat dieselfde grootte masjien is, maar hy is meer die sterker masjien vir jou kliplaai, sandlaai, as jy sandkwarries het, klipkwarries het, en dan het ons 'n skidsteer ook wat vergelyk met die Case SV200, hy het 'n high flow pomp, hy het ook 'n quick hitch opsie, hy's close cab. So ja, ons het daai drie masjiene hierso, maar ons het 'n groot verskeidenheid van ander masjiene wat ons julle by ons stalletjie kan vertel. Al ons inligting is daarso en alles. Daar's hy, so daar hoor jy dit uit Leroy se mond uit. Is daar enige van daai toerusting wat julle vir ons gaan demonstreer môre by die demo dag? Ons sal uitvind, ek sal hoor of ons kan, maar ek glo ons kan 'n plan maak om so ietsie te doen. Ja, dalk kyk hoe werk die quick hitch opsie, hoe maklik is dit vir die boere om actually die masjien te gebruik om die implemente te change sonder om uit die masjien uit te klim. Ons kan definitief 'n plan maak. Daar sê, daar hoor julle, so boere gaan maak môre daar by die demo dag ook 'n draai en gaan kyk hoe werk daai masjiene en hoe opereer hulle. Leroy en sy span staan reg om julle te ontvang daar by hulle stalnommer D24 en gaan praat daar met hulle om te gaan kyk na daai masjiene wat hulle inbring en ook vir kompeterende pryse, finansiering en rentekoerse. Leroy, baie dankie vir julle tyd. Dankie weer eens dat julle hier is. Geniet die dag en môre saam met ons en ons hoop om julle volgende jaar weer hier te sien by die Viva Boerebemarkingsdag. En dan voor hy dan gaan groet, ons Leroy gaan groet, wil ek ook net noem dat Rondebult se kontakbesonderhede is ook beskikbaar op ons platform. Vivo Boerebemarkingsdag, Facebook, Instagram sal julle Rondebult daar sien en al hulle besonderhede is daar betrokke, kontakpersoon daar Leroy. Baie dankie, Leroy. Alle voorspoed vir julle en mag die gras groen wees daar waar jou skape by.